Sosiale media. Ons almal is op sosiale media platforms. Ons geniet dit, ons gebruik dit elke dag. Maar dan is daar mense wat nie lekker weet hoe om dit te gebruik nie. En hier gaan ek vir julle 'n paar voorbeelde gee. Moenie te veel intense persoonlike detail van jouself deel op sosiale media platforms nie. Ek piepie vandag deur my hol. Is daar dalk 'n maagvirus in die lug? Te veel informasie, unfollow. Regtig. Dit is net too much. Ons het nie nodig om te weet jy sit heeldag op die toilet nie. Kan iemand dalk vir my R12 airtime koop? Hier is my bankdetails. Dankie. Ek vir jou R12 airtime koop. Waar is jou selfrespek? Almal kan in jou profiel ingaan en gaan kyk wie jy is. Ek ken jou nie. Wie is jy? Nee, ek kan nie. Ek kan nie. My kind het 'n rash. Hy het ophou asemhaal. Wat moet ek doen? Jou kind het 'n rash. Hy het ophou asemhaal. Hy het ophou asemhaal. Jy moes al by die hospitaal gewees het. Ek sê niks. Ek sê niks. Dames. As jy half nakend kaal foto's van jouself op sosiale media platforms post, moenie die volgende dag 'n post sit. Ek het 'n stalker. Hoe kry ek hom van my rug af nie? Hoekom het jy 'n stalker? Duh. Waar is jou familie? Is hulle nie ook op Facebook of Instagram nie? Sien hulle nie wat jy doen nie? Maar doen wat jy wil. Moenie hierdie volgende dag post jy het 'n stalker nie. En huil daaroor hè. En dan kry jy die mense wat geen sosiale media maniere het nie. Die wat jou elke keer korrek as jy nou per ongeluk 'n ou spelfoutjie maak. Daar's predicted text vandag. Daar is mense wat dalk nie goeie education het nie. Daar is mense wat dalk slang gebruik. Los die ou uit as hy 'n spelfout gemaak het. Dit het niks met jou te doen nie. Try uitfigure wat hy try sê en comment wat nodig is. Nie lelik wees nie. Dan die ou wat so negatief is, wat elke keer op meeste van die post gaan kyk waar hy iemand kan bully. As jy iemand is wat heeltyd negatiewe goed op ander mense se posts comment en te kyk hoe ver jy 'n ou kan afdruk, is jy 'n groot cyberbully. Hoekom? Hoekom doen jy dit? Want jy voel 10-1 baie sleg oor jouself. Nou moet jy dit uithaal op ander mense op sosiale media, want dit is mos so maklik, want jy is nie in die ou se gesig nie. Dit is mos so maklik om te tik. Moenie dit doen nie, is lelik. Sies. So daar het julle dit. Daar's baie ander voorbeelde, ek kan nou nie heeldag aanhou nie. Ek hoop julle het die video geniet. Like die video, share die video en hou my page dop vir nog meer video's. Lekker dag.